Vandag deel ek met julle my vel prep video. So met ander woorde, dit is al die produkte wat ek gebruik voordat ek ingaan met my primer en my onderlaag. Dis nie dieselfde as my velsorg nie, dit is heeltemal iets anderste. My velsorgprodukte wat ek gebruik en die roetine wat ek het, sal ek op 'n latere stadium met julle deel. In hierdie video fokus ons net op die vel prep. Nou ja, ek wens ek kon vir julle gesê het ek gebruik net een produk, maar dan sou ek gejok het. So as ek klaar my gesig gewas het, dan gaan ek in met hierdie Advanced Snail 96 Mucin Power Essence. Hierdie is van CosRx. Nou hierdie produk kan julle op Takealot kry en hy retail vir R479. Jy moet nie gaan kyk waarvan word hierdie gemaak nie, want julle, elke keer as ek net daaraan dink of toe ek net navorsing gedoen het oor hierdie produk en ek gesien het wat hier binne, dit maakies my naartjies. Okay, so doen julle self 'n guns, moenie gaan kyk wat hier binne nie, maar julle, hierdie is soos goud op die vel. Ek kan nie vir julle verduidelik nie. So ek sit dit oor my hele gesig, maar ek bly weg van my onderoë af. En wat hierdie produk doen is, hy sit soveel vog terug in jou vel en voed jou vel. Dit voel eintlik so sag, dit voel so glad. Die van julle wat hierdie produk reeds gebruik, sal presies weet waarvan ek praat. En terwyl ek wag vir hierdie om droog te word, gaan ek sommer dadelik in met my Neutrogena Hydro Boost Under Eye Cream. Okay? Hierdie ouetjie kan julle ook op Takealot kry en hy retail vir R155, wat baie goedkoper is, want ek het nou 2 weke terug myne weer gaan aankoop by Dis-Chem, toe het ek R170 betaal. So dit is definitief goedkoper op Takealot as by Dis-Chem. So hierdie produk gaan ek nou net 'n bietjie op my onderoog sit. En ek gaan dit insmeer. En ek vat dit sommer op my oog ook. Nou dieselfde aan die ander kant. En terwyl ek wag vir die twee produkte om in te trek, gaan trek ek aan of ek gaan maak vir my 'n koppie koffie, sodat hierdie net lekker intrek voordat ek na my volgende stap toe gaan. Die laaste produk wat ek gebruik vir my velprep is hierdie Neutrogena Hydro Boost. Dit is 'n hydrating liquid SPF 50. Nou hy retail vir R348, wat nie 'n baie slegte prys is nie. Ek dink amper ek het by Dis-Chem R380 betaal vir hierdie ene. So Takealot is definitief baie goedkoper. Jy moet hom goed skud voordat jy die produk op jou vel sit en hy's baie loperig. So ek sit redelik op. En ek sit nie vandag baie op nie, want ek het 'n T-hemp aan, maar gewoonlik wat ek doen is, ek sit genoeg op my gesig en dan bring ek dit af na my vel toe en op my bors. Maar aangesien ek 'n T-hemp aan het, gaan ek dit nou nie afvat op my bors nie, ek gaan dit net afbring tot op my nek. So ons smeer net hierdie in en julle moenie skaam wees om regtig genoeg SPF 50 aan te sit nie. Jy kan nooit te veel opsit nie, om die reine waarheid vir julle te sê. Eerder te veel as te min. 'n Mens dink dat jou onderlaag beskerm jou of dis 'n ekstra laagie tussen jou vel en die son, maar die son penetreer nog steeds jou vel deur die onderlaag. So sit SPF 50 aan. Ek kan dit nie genoeg vir julle sê nie. En ons sit sommer die oorblywende produk op ons hande. Ek gee dit so 3 of 4 minute tyd om lekker in te trek. So hierdie was my finale stap in my roetine. So tegnies het ek net 3 produkte wat ek gebruik vir my skin prep. So dit is hierdie CosRx Snail Serum, hierdie Hydro Boost Under Eye Cream van Neutrogena en dan hierdie Hydro Boost Hydrating Liquid SPF 50. Vat 'n screenshot as julle moet. Maar al 3 hierdie produkte is op Takealot en dit is by Dis-Chem en dit is by Clicks. So julle kan dit enige plek kry. En dan ja, julle, dit is dan my velprep wat ek doen. Nou is my vel klaar bevochtig en hy is nou reg vir my onderlaag. So hoekom ek prep produkte sal voorstel is, sit vog terug in jou vel, sodat wanneer jy jou onderlaag opsit, dat dit nie gaan kykie lyk nie. Onthou, jou vel is soos 'n spons. As jy hom nie gaan kos gee of water gaan gee nie, enige produk wat jy op hom gaan sit, gaan hy absorbeer. En dis hoekom baie keer as jy niks vogroom opgesit het nie en jy gaan dadelik in net met 'n onderlaag, dat jou vel so droog en kykie voel. Dit voel so Soos asof alles styf trek, is omdat jy nie genoeg vog in jou vel teruggesit het nie. So maak seker jy sit vog in jou vel voordat jy ingaan met enige onderlaag of enigiets anderste. So nou dat ek klaar is met my prep, nou kan ek ingaan met 'n primer. Na my primer gaan ek in met my onderlaag. En julle, dit is my vel prep. Dis al wat ek gebruik, dis al wat ek doen en ek gebruik dit al so lank en dit werk vir my. So ek sal definitief dit vir julle voorstel. As julle reeds 'n produk het wat vir julle werk, ek sê net altyd, if it's not broken, don't fix it. As dit vir jou werk, stick by dit, want gewoonlik as jy van produkte verander, dan kry jy breakouts, jy gaan puisies kry, jou vel gaan dalk net anders reageer met ander produkte, maar as jy reeds 'n roetine het wat vir jou werk, stick by dit. Ek deel net met julle wat ek huidiglik gebruik en wat vir my werk. Ek hoop julle het waarde gevind in hierdie video en baie dankie dat julle gekyk het. Bye!